Hallo julle, ek wil gou iets met julle deel. En ek hoop daar is mense daar buite wat kan relate tot en met my storie of die dinge wat ek al moes deurmaak. As jy ook iemand is wat al vir iemand anders in die oë moes gekyk het, vir hulp gevra het, lenings moes gemaak het, skuld moes gemaak het, van jou eie goed al moes verkoop het, jou klere, jou kinders se klere, jou meubels, goed in jou huis, wat jy nog nie kon vervang nie, want jy het nog nie weer geld gehad om dit te vervang nie. Of as jy ook 'n ouer is wat meer moet nee sê as wat jy kan ja sê. Ek is een van daai. Ek was een van daai. En ek het gebid en ek het op my knieë gebly en ek het vir die Here gevra om vir my net iets oor my pad te stuur wat my omstandighede waarin ek is, wat dit kan omswaai. En weet jy, hy het dit gedoen en ek is so dankbaar vir dit wat hy oor my pad gestuur het, want nou kan ek bou aan my kinders se toekoms, ek kan bou aan my toekoms, ek kan bou aan my man se toekoms, ek kan vir hulle iets agterlaat met die gewete dat ek nie opgegee het nie en dat ek aanhou probeer het om vir hulle 'n beter lewe te gee. En baie mense sal nou seker dink, hoe doen jy dit? Ja, daar is maniere, as jy net gaan soek, as jy net vertrou en jou beste gee en probeer. Ek gaan vir julle in my videoetjie sit waarop ek afgekom het en wat dit is wat my lewe verander het en wat ek elke dag doen om verskil in my en my gesin se lewe te maak. As julle meer wil weet oor wat julle gaan sien, stuur vir my wys in die comments, dan wys ek julle, stuur vir my WhatsApp, gesels met my. Ek is hier om ander gesinne ook te help, nie net my gesin nie, want ek weet ek is nie die enigste een daar buite nie.